maar een enkele vriend in hierdie wêreld. Nee. Maar nou moet ek instaan daarvoor. Ek moet betaal. My ma. Van kleins af hoor hoe sleg sy is. Ek weet nie eens of dit waar is nie. Ek was maar 3 toe sy weg is. Dink pa nie ek verlang ook na haar nie. Dink pa nie ek wondersoek ook soms hoekom sy weg is nie. O ja! Al wat ek doen is dat ek wil wegvoer uit hierdie huis. Weg van jou af. Dalk het sy so gevoel. Dalk was sy bereid om haar 3-jarige dogter weg te gee. Net so te los. Net om self vry te wees. Deur wat te hel moet te maak om van haar eie dogter af weg te loop. Ek het alleen groot geword, pa. Pa, dink was alles vir my. Jy is nie. Ek is bang vir jou. Ek droom elke nag van iemand wat my lief het, wat nie omgee of ek wen nie. My net nodig het en my net wil vashou. En dan word die droom 'n nagmerrie. Want dan kom pa en skeer my weg.